Hallo maat, ek hoop dit gaan nog baie goed met julle. Laasweek het ons geleer dat God vir ons 'n toevlug is. In moeilike tye en in die storms in ons lewens kan ons altyd na God toe gaan en hy sal ons beskerm. Hy sal ons troos en hy sal ons veilig hou. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor verwarring. Verwarring is nogal 'n groot woord, maar dit beteken maar net dat ons partykeer onseker kan voel oor wat besig is om nou te gebeur of wanneer ons nie mooi verstaan wat nou gebeur nie. Dit beteken ook dat ons soms in ons gedagtes en in ons harte baie deurmekaar en selfs 'n bietjie bang of bekommerd kan voel. Ons almal voel gemaklik met die bekende. Ons is gemaklik met die dinge wat ons ken en wat nie vreemd is vir ons nie. Dit is vir ons almal maklik as ons iets doen wat ons verstaan of as ons na 'n plek toe moet gaan waar ons alreeds voorheen was. Dit is ook vir jou lekker om met jou maats of met jou familie tyd te spandeer, want julle ken mekaar. Daarom kan jy soms 'n bietjie skrikkerig voel as jy 'n toets of 'n eksamen moet skryf, want jy weet nie wat die vrae gaan wees nie. Jy kan ook dalk 'n bietjie skrikkerig voel wanneer jy na 'n nuwe plek toe moet trek of nuwe mense moet ontmoet of nuwe maats moet maak, want jy weet nie presies wat vir jou wag en hoe dit gaan uitdraai nie. Iets wat ons ken, laat ons veilig voel. Net so laat die onbekende ons partykeer onveilig voel. Die tyd waarin ons nou leef, is vir ons almal onbekend en dit kan vir ons 'n groot uitdaging wees. Ons leef nou in die tyd van die koronavirus en ons lewens is so anders as wat ons altyd gewoond was. Ons verstaan nie altyd hierdie nuwe tye waarin ons nou leef nie en baie keer sukkel ons om aan te pas en te cope met hierdie veranderinge. Dit maak ons ook partykeer bang, hartseer, kwaad of ongelukkig. Dit is nie lekker om enige van hierdie emosies te ervaar nie en partykeer verstaan ons nie eers hoekom ons so omgekrap voel nie. As jy partykeer so voel, is dit okay. Ons groot mense voel ook partykeer verward en bang oor hierdie vreemde tye waarin ons nou leef en oor al die veranderinge wat besig is om te gebeur. Groot mense het ook nie altyd al die antwoorde nie, maar gelukkig kan ons almal saam op God vertrou om ons te help. Ons weet gelukkig dat God presies weet hoe ons voel en hy het al die antwoorde wat ons nodig het. God wil ons graag troos sodat ons weer beter kan voel en sodat ons beter kan verstaan. Skooltyd, tyd saam met maats, speeltyd en uitstappies is nie meer dieselfde nie. Ons doen dit nog steeds, net op 'n ander manier. Gelukkig het God ons wonderlik gemaak. Ons kan verander en ons kan aanpas. Ons kan nie die virus wegvat nie, maar ons kan verander hoe ons dink. Die virus het ons manier van lewe verander, maar in jou menswees is jy nog steeds dieselfde mens. Jy het nog steeds al die mooi eienskappe binne in jou wat daar was voor die virus hier was. Jy bly God se kind vir wie hy baie lief is. En die Heilige Gees bly ook nog steeds in jou en gee vir jou alles wat jy nodig het om te kan leef in hierdie onsekere tye. God se waarheid en sy teenwoordigheid in jou lewe gaan nooit verander nie. Al verander ons manier van lewe dalk. God gee vir jou die krag en die dapperheid vir elke nuwe ding wat jy moet deurmaak. Wanneer jy bang begin voel oor wat besig is om jou te gebeur, gaan na 'n stil plekkie toe en gaan praat met God. Bid en vra dat hy jou hart en jou gedagtes rustig sal maak en dat hy vir jou sal help om altyd te onthou dat hy by jou is en dat hy vir jou die krag en die dapperheid gee om enige iets te kan deurmaak. Wat ook baie help wanneer ons bang of verward en bekommerd voel, is om te praat oor hoe ons voel en wat ons dink. Praat met iemand wie jy vertrou, soos mamma of papa of miskien 'n juffrou by die skool. Of miskien het jy 'n ouer boetie of sissie met wie jy dalk 'n bietjie kan gesels. Praat met hulle oor die goed wat vir jou moeilik is, die goed wat jou deurmekaar laat voel en die goed wat jy dalk nie verstaan nie. Praat met hulle oor die goed waaroor jy wonder of waaroor jy vra het. Onthou, jy is nie alleen in hierdie tye nie. Daar stap so baie mense saam met jou wat oor jou omgee. Kom ons bid saam.
Dankie Here dat ons kan weet dat U altyd by ons is. Dankie dat U die krag en die dapperheid vir ons gee, sodat ons met rustigheid in ons harte deur elke onsekere en vreemde ding in ons lewens kan gaan. Dankie vir die mense in ons lewens met wie ons oor al hierdie dinge kan praat. Amen. Dankie dat julle vandag weer saam gekyk het, maats. Dit was lekker om weer saam met julle te kuier. Daar is weer vir julle 'n lekker aktiwiteit wat julle kan doen, wat julle sal help om te onthou wat ons vandag geleer het. Daar is ook weer 'n paar van julle gunsteling liedjies opgelaai waarop julle lekker kan saam sing en dans. Alles wat julle nodig het is op die kerk se webwerf beskikbaar en ons stuur dit ook vir mamma en pappa aan op 'n WhatsApp boodskap. Totsiens, maats. Ons kuier dan weer volgende week.